So as jy daardie vers, as jy van nommer 1 af, van eintlik vers 1 af gaan lees, dan hoor jy daar is baie voorskrifte wat die Here vir ons gegee het in daai vers en ook waarskuwings van hoe ons as kinders van die Here moet lewe. So daai vers is, as jy dit van nommer 1 af gaan lees, dis baie interessant. Dit is ook wat ons teen moet waak as kinders van die Here, wat ons moet versigtig voor wees en wat ons moet versigtig wees om nie te doen teen ander nie. Om verstandig te wees is om ons fondasie reg te bou. En as ons die Here, as die lewende, die Here gebruik ons as lewende stene ook om sy kerk te bou, om sy geestelike huis te bou, maar met Christus as die hoeksteen. So ons het ons fondasie in Matteus, ons is wyse manne, ons bou ons huis op die rots, want ons luister na die woord wat die Here vir ons sê en sy voorskrifte wat hy vir ons gee en sy waarskuwings. En dan gebruik die Here ons as lewende stene, maar hy as die hoeksteen. Nou ek het 'n hoeksteen gegoogel. Ek het gedink 'n hoeksteen is maar net 'n steen wat so is, en dit is, daar is hoekstene wat so lyk, maar dis eintlik meer soos 'n steen wat jy in die hoek sit, wat jy byvoorbeeld nou iets kan opsit om te sê dat Jesus Christus het hierdie gebou gebou in daai jaar. So dis eintlik baie mooi, maar toe ek dit gaan google het, toe sê dit is 'n anker en 'n steenpunt om 'n gebou stewig te hou. En dit